Okay, vertel my gou-gou wat van jou matriekjaar, wat sal jy altyd onthou? Ek moet sê hierdie was die besigste jaar van, ek dink, my hele lewe. En dit het so dol gegaan en alles was so besig en dit was, ek weet nie, die hele jaar was vir my een groot hoogtepunt, as mens dit so kan stel. Maar wat baie uitgestaan het, is ons dirigente wat baie lekker saam vriende was. Vir een of ander rede is dit groot pret en plesier om voor kinders rond te hardloop en skree. En dan net die kuns hierdie jaar was ook baie nodig geweest, want dit het my nogal die nodige ontspanning gegee en net die rustigheid om alles aan te pak. Dit het vreeslik baie tyd gevat, maar dit is alles die moeite werd. Dagboek gedoen van die matrieks en dit was vreeslik lekker geweest, want daar was 'n kompetisie aan die gang om te kyk wie kan nou die matriek werkplan doen. Die res van die skool het 'n ander, heeltemal ander ontwerp en het ons nou op hierdie een uitgekom en ons het dit saam ontwerp en al die matriek se name kom daar, al is daar 'n paar afgesny. Ons is baie jammer oor die mense wat se name nou nie daar verskyn nie. Maar dit was vreeslik lekker geweest en toe kon ons daarom soos die jaar amper opsom in 'n baie lekker werkplan waarin almal teenwoordig is.